Here, ons is nie meer 'n slaaf van vrees nie. Ons is 'n kind van God. Here, dat ons vanoggend kan weet, Here, dat U ons vrygekoop het. Here, dat U vir ons so lief is. Here, dat elkeen van ons, Here, name ingegraveer is op die handpalms en ons kan vanoggend kan ons bly wees, kan ons rejoice. Here, kan ons opgewonde wees. Here, omdat U ons vrygemaak het. En vanoggend bring ons U die lof, bring ons U die eer en die aanbidding, Here, vir die voorreg wat ons het om te kan sing, om U naam te kan groot maak. Here, om hierdie woorde te kan bely. I'm no longer a slave to fear. Here, ons is nie meer slawe van vrees. Ons is nie meer aan hierdie nietigere gekoppel nie, want U het ons losgekoop daarvan. Here, en omdat U ons vrygemaak het, is ons waarlik vry. En het ons vanoggend daardie voorreg net voor U te kom baie. Here, ek wil bid dat U vanoggend net in ons harte sal inspreek. Heilige Gees, dat U net deur die krag, deur die Gees in ons harte sal werk vir ons. Here, en dat ons sal hoor dat U Gees vir ons wil sê, dat ons sal ontvang dit wat U deur die Gees in ons harte wil doen vir ons. Here, daar is soveel van ons geliefdes wat U nodig het in hulle liggame, Here, wat siek is, wat werklikbaar op hierdie plek is, Here, waar hulle beloos is. En ek dink aan die Joey van Deventer, Here, wat dit nie meer goed gaan nie. Kali Visser, Here, ons dink aan Lydia Marit, Here, wat nog steeds sukkel, en ons herinner U aan die beloftes. Here, ons dink aan Hermes, Here, wat U nodig het in sy liggaam. Here, en so is daar soveel mense wat hier sit vanoggend wat U nodig het. En ons kom net na U toe en ons wil elkeen net aan die voete neerlê. Wil net elkeen voor U bring vanoggend. Here, elkeen wat vanoggend bekommer in sy hart het, of dit finansies is, Here, wat dit ook al mag wees. Lord, we are no longer slave to fear. We are no longer slave to fear. Here, ons bely daardie woorde. We are no longer slave to fear, because we are children of the Most High Living God. Dankie vir U voorreg, Here. Vra net vanoggend dat U, soos die wind saggies waai in hierdie plek, dat die Gees net deur elkeen sal werk. Here, dat U ons sal rustig maak, dat U ons sal kalm maak. Here, dat U volgende net daai kalmte in ons harte sal inbring. Here, waar ons dalk gevoeligheid het, waar ons kom vanoggend, ons werk, dalk iets wat by die huis gebeur het. Here, iets wat dalk gekry is. Here, ongeag wat dit is. Here, dat U nou net ons elkeen sal rustig maak. En dat ons vanoggend sal hoor, dat U deur die woord, deur die Gees vir ons is. Een dag vir ons is. Dankie, Here. Amen. Baie dankie dat julle se plekke neem. Môre almal. Dis 'n voorreg om in die huis van die Here te wees, is dit nie? Want ons is 'n bietjie laat vanoggend, want ons het eers gou in Hartswater het ons pastoor Christus Zelda van voorstel van verwelkom en hulle gaan toe by daar in die gemeente en so daarom is ons 'n bietjie laat, so verskoon ons daarvoor. Maar ek is vanoggend opgewonde. Want dit is ons eerste dag van ons 50 dae. Nou ek weet nie van julle hoe julle dit al ervaar het nie. As jy weet jy gaan op vakansie dan is jy opgewonde en dit bou so op en dit bou so op en die dag as jy moet ry sit jy moet opdruk. Nou ek het alweer vanoggend daardie gevoel gehad om 4 uur toe ek al wakker en van opgewondenheid want ek weet dat die Here vir ons iets groots gaan doen. Ek het net 'n verwagting in my hart dat die Here vir ons iets groots gaan doen. En ek wil vir jou uitdaag, ek wil vir jou nooi as jy enigsins iets van die Here wil hê, as daar ooit 'n tyd was wat jy net wil oopmaak dat die Here sy werk moet doen, is dit nou. Want ek glo dat ons is nou in 'n tyd, nou in 'n seisoen, waar die Here ten volle alles wat hy vir ons wil gee, vir ons wil gee. En as ons nie gaan oopmaak nie, gaan ons uitmis. En ek dink dit is God se hart vir ons. Sy hart is dat ons alles moet ontvang wat hy vir ons wil. Nou, ons is nou in die transformasie en ek gaan nou as ek klaar die woord bedien het, sal ek so net vandag sê oor die prosesse, oor die boekie, oor die video's en al die goeie wat van gebeur en wat vir julle gestuur gaan word in die volgende 49 dae. Maar ons is hier vanoggend met die afspring en wanneer ons gaan kyk na die afspring dan of die wegspring, dan kan ons nie anderste as om eerstens te begin by geestelike transformasie nie. Onthou wat ons gesê het verlede week, ons het verlede week so pre-launch gehad wat net so 'n bietjie die ding oopgemaak het en ons het verlede week het ons gesê dat wat ons dink bepaal ons gevoelens
en ons gevoelens bepaal ons optrede. So dis baie belangrik dat ons denke in lyn moet kry, dat ons denke in lyn moet kry wat God wil hê dit moet wees. Want weet julle wat, baie keer is ons denke nie in lyn met wat God in die woord sê. Baie keer is ons denke nie in lyn met wat God se hart vir ons is nie. En dit maak dat ons nie op die plek is waar God werklik met ons kan werk nie. Dat ons nie op die plek is waar God sy wil en sy doel en sy plan in en deur ons lewens kan bewerk nie. En daarom is dit so belangrik dat ons sal toelaat dat God ons denke vernuwe, want net God kan ons denke vernuwe. Hoor gou mooi, dis net God wat die werk in ons kan doen sodat ons gereed is, sodat ons reg is om getransformeer te word, om saam met hom te kan gaan. En daarom sê hy vir ons in Romeine 12 vers 2, moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van die wêreld nie, maar laat God julle ontvolk, deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. En dit is so belangrik dat ons sal toelaat in hierdie 50 dae wat ons gaan doen, dat God ons denkpatrone vernuwe. Dit is so belangrik dat ons sal toelaat dat hy inkom en in ons werk en dalk is dit werk wat al reeds in jou begin het. So belangrik dat jy sal toelaat dat hy in die volgende 7 weke die werk wat hy begin het kan volbring. Weet julle wanneer ons mooi gaan kyk, het ons ook verlede week gepraat van gewoontes, nuwe gewoontes wat ons moet aanleer. En ons gaan hierdie week sommer al begin met 2 nuwe gewoontes. Die eerste een is om elke dag 'n dagstuk te lees wat in die boekies is. En ek sien my boekie is nie meer hier voor nie, sodat ek as voorbeeld kan gebruik nie, maar elke dag gaan ons is daar 'n dagstukkie wat jy kan deurlees, en dit is belangrik dat jy dit deurlees en dat deurwerk, en aan die regterkant is daar 'n paar vrae wat vir jou gevra word. Baie dankie julle. Wat jy net kan by stil staan elke dag, en is vrae wat jou so 'n bietjie challenge, is vrae wat jou so 'n bietjie laat dink. So elke dag is daar 'n dagstukkie, dit is nou wel in Engels. Maar ek seker van ons almal kan Engels verstaan. En as jy regtig nie verstaan nie, bel my en help ek jou. As ek verstaan. So, en dan hier aan die regterkant is daar vir elke dagstuk is daar 'n vraag wat vir jou gevra word van what did you hear? What did you think? What did you do? Now talk to God. So dit is vrae wat jy challenge om net 'n bietjie te dink oor dit wat hier is. En dan die tweede gewoonte wat ons sommer van die begin van hierdie week af gaan aanleer is om deel te wees van 'n klein groep. En as jy nie deel kan wees nie, want baie van ons mense se situasie is net so dat dit nie kan wees nie, dat jy tyd sal uitsit hierdie week om regtig net in die teenwoordigheid van Here te kom. Nou soos wat ek al reeds gesê het, transformasie begin by God. Transformasie begin waar ons toelaat dat God ons verander, dat hy ons vernuwe. En wanneer ons dit verstaan, wanneer ons besef dat een van die voorwaardes of een van die belangrikste aspekte van transformasie is dat God kan inkom en kan vernuwe, dat ons naby God kan kom en hom toelaat dat in ons harte inwerk, dan kan hy met ons begin werk. Want die waarheid is as God nie in ons harte kan inkom nie, as hy nie kan naby ons kom nie, kan hy nie verandering in ons lewens bring nie. Die realiteit is, die woord van die Here sê dat ons is almal so skape. En as skape, jy weet, blaar ons partykeer so 'n bietjie weg van die herder af. As skape eet ons so 'n bietjie hier op die gras en ons begin al lekker net agter die mooi groen grasies aanloop, en as ons weer sien, is ons verdwaal en is ons blootgestel aan gevaar, is ons blootgestel aan negatiewe goeders, aan slegte goeders. En daarom is dit belangrik dat ek moet weet dat ons moet kyk, dat ons moet onsself opstel, dat ons anders as skape, die herder sal kans gee om ons te werk, dat ons naby aan hom sal kom, sodat hy dit wat hy in ons lewens wil werk, kan doen. Want as die Here dit nie kan doen, kan transformasie nie in ons lewe plaasvind. As hy nie naby ons kom, of as ons nie naby hom kom en hom die geleentheid gee nie, kan transformasie in ons lewens nie plaasvind nie. Maar as ons hom die geleentheid gee, as ons naby hom kom, dan is legio die moontlikheid. Dan is enigiets moontlik. As ons net voorbeelde kan vat van manne wat toegelaat het dat God hulle transformeer, vat 'n bietjie vir Paulus as voorbeeld. As ons mooi dink aan Paulus wat een van die wreedste vervolgers van die kerk was, wat uitgegaan het om hierdie nuwe weg te vervolg, en op die Damaskuspad ontmoet hy vir Jesus. En die Here draai hom heeltemal om, en sy lewe verander, en sy lewe word getransformeer, en hy kom nader aan die Here, en oor 'n tydperk van 3 jaar leer hy, en hy laat toe dat God in hom werk.
En Paulus word een van die mees prominentste Bybelfigure van ons tyd. Ek weet as ons net die Nuwe Testament lees, is meer as die helfte van die boeke in die Nuwe Testament deur geskryf. Van 'n persoon wat die kerk vervolg het, 'n persoon wat anti-Christus was, na 'n persoon wat op die ou einde van die dag gesterf het vir Christus. Ander voorbeeld wat ek miskien kan noem is Moses. As ons wat Moses het sy skoonpa soveel opgepas en hy het sy eie ding gedoen, hy het niemand geplan nie, hy was op sy eie, maar toe hy naby aan God kom, toe hy toelaat dat God hom gebruik, toe hy naby kom sodat God deur hom kon werk, toe gebruik God hom om Israel, om daardie volk uit Egipte land uit te lei. En as ons mooi gaan lees na die verhouding wat hy met God gehad het, dan lees ons dat hy partykeer moes hy 'n sluier oor sy gesig trek, want die glans, die skynsel van God wat op hom afgedruk het, was te veel. Die volk kon dit nie aanskou nie. So hy het in die teenwoordigheid van God gekom en hy het later begin word soos God. En dis God se begeerte vir elkeen. Dat ons later sal word soos hy. Maar die vraag wat ek volgende kan vra, die vraag wat ons volgende kan vra is maar hoe? As ek dalk afgedwaal het, kom ek terug by die Here. As ek dalk net 'n bietjie verder weggestaan het, jy weet as ek nie weggedwaal het, maar net so 'n bietjie weggestap van die Here af. Hoe kom ek weer in sy teenwoordigheid? Hoe kom ek weer op 'n plek waar hy my kan werk? Hoe kom ek weer naby genoeg dat God sy plan en sy doel in my lewe kan bereik? En volgens gaan ons stilstaan by 'n baie bekende gedeelte in die woord wat elkeen van ons, ek dink, uit ons harte ken. Dit is Lukas 15. Vanaf vers 11 tot 24, die verhaal van die verlore seun. En jy kan miskien sê, ja, maar wag 'n bietjie, ek sien verlore nie. Wag eers voordat jy dit sê. Luister eers wat in hierdie gedeelte aangaan, want ek dink hierdie is een van die rykste gedeeltes wat God se hart en menslike toestand beskryf van al die gedeeltes in die woord. So julle is welkom om saam met my te lees op die bord. Ons lees begin by vers 11. Hy het ook gesê, 'n man het 2 seuns gehad. Die jongste van hulle het vir sy vader gesê, Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie daarna nie, het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur onbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land en hy begin gebreklik. Toe het hy hom by een van die burgers van daardie land gaan voeg. En die het hom in die veld gestuur om varke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet en niemand het hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan vir honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U en ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maak my soos een van U huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan en toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U en ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan en gee hom ring vir sy hand en skoene vir sy voete en bring die vetgemaakte kalf en slag dit en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en is gevind en hulle het begin vrolik word. Nou wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons hierdie seun wat by sy pa gekom het en gesê, Pa, gee my deel. Ek wil nie meer hier wees nie. En wanneer ons mooi regtig kyk na die tradisie van daardie tyd, het hy in werklikheid gekom en gesê, Pa, hier is my ring. Ek gee dit terug. Ek wil dit nie meer hê nie. Hier is my skoene. Ek gaan nie meer namens hierdie familie, gaan dit nie meer besigheid doen nie. Hier is my kleed. Ek staan nie meer onder die naam van hierdie familie nie. So hy het homself afgesny van hierdie gesin af. Hy het homself losgemaak van hierdie familie af en hy het basies weggebeweeg. Hy het op sy eie gegaan, sy eie ding gaan doen. En ons lees dat hy met slegte vrouens en slegte vriende en slegte situasies was hy betrokke en hy het gekom op 'n plek waar hy alles verloor het.
En toe hy daar by daardie plek is waar hy alles verloor het, toe kom daar droogte in die land. En die droogte maak dat sy vriende van hom weghardloop en hy het niemand om daartoe te gaan nie. En op die ou einde het hy nodig om 'n werkie te gaan soek en hy kry op die einde van die dag kry hy werk by 'n man wat die varke boer en hy word ingestuur in die veld om varke op te pas. Weet jy, dis die slegste ding wat ooit met 'n Jood kan gebeur, dat hy moet varke oppas. Dis die slegste ding wat met so 'n persoon kan gebeur, dat hy na varke moet kyk. En dan op alles se kroon raak hy so honger. En daar's nie kos nie, hy begeer om van hierdie varke se kos te kry. Hy begeer om van hierdie voedsel wat hierdie varke eet te kry. Maar dit word nie vir hom gegee. En op 'n dag staan hy op en hy sê, genoeg is genoeg. Jy sien, sonde, verkeerde leefstyl, los ou gewoonlik by varke. Los jy gewoonlik in 'n situasie waar jy met varke oppas. En hierdie jong man besef, wag 'n bietjie, dis nie wie hy is nie. Hoekom moet hy hier wees? Want by sy pa, alles daar reëls, alles daar wette, alles daar allerlei goeders wat hy moet nakom. By sy pa is oorvloed. Hy het nie nodig om in hierdie gebrek te leef nie. Hy het nie nodig om in hierdie omstandighede te leef nie. Hy staan op en hy besluit by homself, hy sal vir sy pa gesê, ek is dit nie werd nie. En hy sal sy pa doen wat sy pa hom sien. En onthou, hierdie pa verteenwoordig God die Vader. Sy pa hom sien, hardloop by hom. En sy pa hom help om hierdie seun nog sy speech afgee. Hom pa is nie werd nie. En die pa sê net, bring hom, herstel hom weer. Bring die kleed, herstel hom. Bring die skoene, herstel hierdie seun vir my wat dood was. Want die rede hoekom hy dood was, is hy sy familie afgeskryf. Hy sê, herstel hom weer, want hierdie seun vir my was dood. Maar nou lewe. Hy sê, gaan maar, hy het gemaak die kalf, laat ons hom slag. Laat ons fees vier en vrolik wees. En hierdie pa was vrolik. Die diensknegte was vrolik saam met die pa en hierdie seun, in plaas van veroordeling, ervaar hy liefde, ervaar hy oorvloed, ervaar hy 'n passie by sy pa wat hy nie geweet het. Maar weet jy wat? Terselfdertyd is daar nog 'n seun, die oudste seun. Die oudste seun wat nie weggedwaal het, wat naby sy pa gebly het. En hierdie oudste seun kom uit die veld uit en hy hoor hierdie geraas en hy hoor hierdie gedoente. Ons het nou, as jy net verder lees, daarvan vers 25 af, lees ons in hierdie oudste seun, maar ons wil dit nie nou lees terwille van tyd, maar hierdie seun kom by sy pa en kom nader huis toe uit die veld uit en hy hoor hierdie geroer, hy hoor musiek en hy hoor hierdie blydskap en hy hoor al hierdie goed. En hy roep jou sy diensknegte naby en hy vra vir hom, nou wat gaan hier aan? En die diensknegt sê vir hom, die broer is terug, hy wat dood was, is terug. En hierdie seun werk. Hy is ontevrede. En sy pa kom na hom toe en sy pa gaan haal hom en sê, kom saam met ons, kom vier fees saam met ons, want die broer wat dood was, is terug en hy lewe. En hierdie oudste seun kyk net vir sy pa so en hy sê, hoe lank is ek hier? Hoe lank het ek my deel goed en myself afgesloof? En daar is nie eens vir my 'n vetgemaakte kalf gegee of 'n kalf gegee, dat ek saam met my vriende kan deurmaak nie. Hierdie broer van my het sy goed gevat en hy het gemors. En hy doen dit vir hom. Die pa sê vir hom, seun, alles wat myne is joune. Alles wat aan my behoort, word in ag. Sy pa kom sê vir hom, hy sê, hy kon al enkele kalf gevat. Maar hy behoort aan jou. Maar hierdie seun, in plaas daarvan dat hy die blydskap van sy vader dood, is hy opgepas. Is hy ongemaak. So jy sien, wanneer ons in hierdie gedeelte kyk, dan sien ons, is daar twee soorte mense, wat vanoggend heel waarskynlik die verteenwoordig. Dan kan dit derde een moet wees, maar ons los die derde een. Hy wat werklik waar opreg met die Here is. Maar daar is twee soorte mense wat in hierdie verhaal van gepraat word. En die een is die seun, die verlore seun wat totaal en al weggeswaal het, wat weggedraai het en verkeerde goed gedoen het, maar die ander een is daai ou boet. Daai ou boet wat, hoewel hy naby aan sy pa was, hoewel hy saam in dieselfde huis gebly het, hoewel alles wat sy pa sin is, syne is, dit alreeds ontvang het, is hy nie naby aan sy pa nie. Is hy nie in 'n verhouding, 'n liefdesverhouding met sy pa nie. Want as hierdie seun in 'n verhouding met sy pa was,
Sou hy geweet het, sy pa rou oor sy boetie. Sou hy geweet het, sy pa verlang ook na sy boetie. Sou hy ervaar het, die passie, wat sy pa het, hoe sy broer gekom het. Maar hy was ver van sy pa. Hoewel hy in die huis was hy ver van sy pa. Weet julle wat broer en suster, net so is dit ook hier. Dat sommige van ons weggedwaal het, en ver van God is, maar dat baie van ons naby ons, maar nie naby genoeg kom, om sy hart te hoor. Dat ons nie naby genoeg God kom, dat ons sy hart ook kan hoor. Weet jy, ek wil amper sê, vandag is dit amper die gevaarlikste manier van wegdwaal. Want ons is in die huis van die Vader, maar ons weet nie, ons staan ver van God. Ons is in die huis van God, maar ons weet nie, dat ons nie in verhouding moet staan. Al doen ons sy werk, al is ons besig met dit wat hom behaag, weet ons nie, ons staan van hom weg. Die vraag volgende is maar, waar stel ek? Hoe kom ek weer naby God? Hoe kom ek weer in 'n plek waar God se blydskap ook my blydskap word? Want onthou, hierdie verlore pa verteenwoordig God die Vader. En hierdie wat Jesus hier van die Vader gesê het, is die karakter van God. God is liefde. En hy wil nie hê dat enige mens moet verloor gaan. Hy gee om vir jou. Hy is so lief vir jou. Ongeag wat jou verlede is, ongeag waar jy gedraai het, is hy opgewonde oor jou. Sefania 3:7 sê hy raak stil in sy liefde vir elkeen van ons. Hoe kom ek weer op daai plek dat ek daai liefde van God kan ervaar? Nou hierdie gedeelte as ons mooi daarna kyk, dan is daar so 4 goed wat vir my uitstaan wat ons by kan stil staan vanoggend. Wanneer ons gaan kyk en net besef dat ons het nodig om die goed in ons lewens te hê sodat ons weer naby aan die Vader kan kom, sodat ons weer seker kan maak dat ons net naby aan God is. En die eerste ene waarby ek vanoggend wil stil staan is raak ontevrede met jou lewe, waar jou lewe nou is. Raak ontevrede met wie jou lewe nou is. Die Engels het 'n mooi ding, het 'n mooi ding, wat sê, get verder. En waar raak heel vol vir jou situasie waar jy is. Nou daar's 'n ander Afrikaanse beskrywing wat nie mooi sal verstaan, maar waar ek nie kan sê. So, kom op 'n plek waar jy genoeg is. Weet jy wat, as ons mooi gaan kyk na wat gebeur het met hierdie verlore seun, hy raak tussen die vakke gesit. En in vers 7 sê hy het tot sy sinne gekom. Hierdie jongman het moeg geraak vir die situasie waar hy is. Hy het moeg geraak om hier tussen hierdie vakke te wees. Hy het moeg geraak om honger te wees en nie eers die varkkos aangebied te word om te eet. Hy het moeg geraak om as Joodse seun te wees waar die Jood nie veronderstel is om te wees. En hy het op 'n plek gekom, hy het tot sy sinne gekom en gesê, maar wag 'n bietjie, genoeg is genoeg. My Vader is daar baie. Weet jy wat sê die woord van die Here vir ons? In Jeremia 29 vers 13. Sê hy, en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Ek wil vir jou sê, as jy ver van die Here af, as jy is moeg met jou situasie, weet dit, dat die Here sê, dat jy sal hom vind. Kyk hoe sê dit in die Message vertaling, hy sê dit vir my so mooi, hy sê, when you come looking for me, you'll find me. Yes, when you get serious about finding me, and want it more than anything else, sê die Here vir ons, dan sal ons hom kry. Dan sal hy ons om dat vind deur ons. En dit is God se hart vir my en vir jou. Dis wat hy wil hê. En ek wil vir jou sê, broer en suster, as jy vanoggend hier so sit en jy sê maar as jy regtig fout in my lewe nie, ek het nie nodig om regtig moeg te raak vir alles nie. Dan wil ek vir jou sê, dan gaan hierdie 50 dae jou waarskynlik vir jou niks beteken. So jy is baie welkom om saam te kom net vir die raai of jy kan maar iets anders doen. Maar wat jy sê gaan uitwis. Jy gaan uitwis, want elkeen van ons het nodig om meer van God te wil hê, om meer van hom te soek. En ek weet nie van julle nie. Soms sou voel dit of die Here so al ver van nou weg is. En nou wil net nader kom. Ek wil vir julle sê, ek is moeg om te voel die Here is weg. Ek is moeg om te voel die Here maak staan alleen. En ek wil nader aan die Here kom, sodat ek in sy teenwoordigheid kan wees. En as dit dan net daar is om nader te kom, wil ek jou uitnooi
raak moeg vir die situasie, raak moeg vir die plek, en vat hierdie uitdaging, vat hierdie uitnodiging van die Here aan. Hy sê, when you come looking for me, you will find me. Yes, when you get serious about finding me, and want it more than anything else. So, begin die Here werklik soek. Tweede ding wat ek vanoggend by wil stilstaan, is neem verantwoordelikheid vir jou lewe. It starts with you. Weet jy, terwyl jy nie bereid is om te erken en verantwoordelikheid te vat om 'n verandering in jou lewe te laat gebeur nie, kan dit nie gebeur nie. Dit begin met jou. Jy het nodig om op 'n plek te kom waar jy besef dat jou geestelike lewe, jou lewe waar jy nou staan, lê in jou hande en jy is verantwoordelik daarvoor. Dis baie maklik om mense te blameer. Dis baie maklik om iemand anders die skuld te gee vir dit wat ons verkeerd doen of wat nie vir ons werk. Weet jy, ek het in 'n huis groot geword waar my pa nie die Here gedien het nie, omdat hy op 'n dag het hy by 'n borrelstoel verbygery en hy het een verkoop wat in die kerk was wat hy Sondag gesien het in die borrelstoel uit sy doop. En dit was sy verskoning vir die res van sy lewe hoekom hy nie kerk toe gegaan het. En weet julle wat, daai oom was nie die probleem dat hy nie kerk toe gegaan het nie. Hy was die probleem dat hy nie kerk toe gegaan het nie. Hy was die probleem dat hy op die dag gesterf het by hom ouderdom sonder die Here. Dit was sy besluit. En ons is so maklik om iemand anders altyd die skuld te gee om die goed nie vir ons werk nie. Ek wil vir jou sê, dis jy wat eendag voor die Here gaan staan. Nie die ander. Jy gaan voor die Here staan. Want sy genade vir ons is genoeg. Sy heerlikheid is vir ons genoeg. En ek wil vanoggend vir jou sê, dat wanneer jy ver van die Here af is, as jy voel maar jy het weggetrek, jy is nie naby die Here nie, dan kan dit heel waarskynlik wees, juis omdat daar iets verkeerd in jou lewe is, dat daar dalk 'n sonnetjie in jou lewe is. Want weet jy wat, as jy afgunstig staan, is daar sonde in jou lewe. En jy kan nie naby die Here kom nie. As daar haat in jou lewe is, dan kan jy nie naby die Here kom nie. As daar onvergewensgesindheid is, kan jy nie naby kom. Wanneer daar 'n bietjie hoogmoed is, kan jy naby die Here kom en dis klein dingetjies. Dis baie keer klein goedjies wat in ons harte is, daai klein jakkelsies wat in ons harte is, wat die vinger, wat die oes in ons lewens voes. Wat keer dat ons naby God kan kom, want dit is nie vir God onvaardig. Dis nie sy hart vir ons. En daarom kom hy en hy nooi ons vanoggend om verantwoordelikheid te neem vir ons lewens, om net so 'n bietjie na onsself te kyk en vir onsself te vra, wat is my hart regtig opreg? Is my lewe regtig op 'n plek waar ek skoon voor die Here staan? Kyk gou wat sê hy vir ons in Jesaja 59 vers 2 en vers 1 saamlees. Hy sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Dit klink erg. Hy sê ons sondes, hy sê hierdie klein goedjies wat ons nou vertroetel. En as ons mooi gaan kyk na hierdie ou boet, het nie groot sondes gehad nie, maar hy het gevoel, hy is beter as sy kleinboet, want sy kleinboet het weggedwaal, en hy verdien meer as sy kleinboet, en tog het dit gemaak dat daar 'n skeidsmuur tussen hom en die Vader kom. Ek wil vanoggend vir jou sê, broer en suster, sonde maak jou onvrymoedig teenoor God. As jy onvrymoedig is om in die teenwoordigheid van die Here in te kom, het jy nodig om so 'n bietjie na jouself te gaan kyk en so 'n bietjie introspeksie te doen en net vir jouself te vra, wat is fout? Wat is ek weer besig? Wat maak dat ek onvrymoedig is om in die teenwoordigheid van die Here in te kom? Inteendeel, die woord van die Here sê vir ons in 1 Johannes 1 vers 8 tot 10 sê hy vir ons, as ons dan sê, ons het geen sonde nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtighede te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. So jy moet verstaan. Dis baie keer, soos ek sê, nie hierdie groot goedjies, dis die klein goedjies wat ons baie keer weg van die Here af. En raai wie beweeg weg van die Vader. Na die verhaal kyk, het die jong seun wegbeweeg, het die ou boet wegbeweeg. Die Vader was steeds net waar hy is, en ek wil vandag vir jou sê, God is nog steeds waar hy was. Hy staan nog steeds by die deur van jou hart. Hy staan nog steeds daar om in te kom, as hy buite is, en jy nog nie vir hom oopgemaak nie. Dit laat my dink aan hierdie
die speletjie van die ou en tannie wat met hulle kar ry en terwyl hulle ry, sê die tannie vir hom, "Jesus, man, onthou jy nou maar toe ons jonk was? Jy weet, dit is altyd so styf teen mekaar gesit as ons ry." En die oom kyk as aan die ander kant van die bakkie en hy sê vir haar, "Ja my vrou, ek sit nog net waar ek moet sit." En jy weet, toe die tannie wegbeweeg. En ek wil vir jou sê, God is nog steeds net waar hy was. Dis ek en jy wat van hom wegbeweeg. Dis ek en jy wat toegelaat het dat daar skeiding tussen ons en hom inkom. En ek wil vir jou sê, ons het nodig om introspeksie te doen. Ons het nodig om te kies. Ons het nodig om verantwoordelikheid van ons lewe te neem en so 'n bietjie na onsself te kyk en te sê, Here, is ek nog reg met U? Here, is ek nog op 'n plek waar ek moet wees? Here, is daar goed in my lewe wat dalk 'n probleem kan wees? Kyk gou hierdie gebed van Dawid. En hierdie gebed het my so aangeraak toe ek dit lees. Hy sê, en dit is nadat hy voorspel gepleeg het met Batseba nie. En haar man vermoor het en die profeet na hom toe gekom het en gesê, "Jong, jy het gesondig." Bid hy hierdie gebed. Hy sê, "Wees my genadig, God, na U goedertierenheid. Tel my oortredinge uit na die grootheid van U barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtighede en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Teen U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in die oë, sodat U regverdig kan wees as U spreek, rein as U gerig het." Is dit nie mooi, hierdie gebed, dat jy net voor die Here kom en sê, "Here, hier is ek, toets my nie." Weet jy wat daardie bekende gedeelte in Jesaja 1 vers 18, waar die Here sê, "Man, maak nie saak hoe jy sonde gelyk het nie, maak nie saak hoe jy is nie, ek sal jou wit maak, soos sneeu, ek sal jou skoon maak." En ons moet verstaan, dit is God se hart vir my en vir jou, dat ek en jy totaal volkome skoon vir hom sal wees. Dit is baie interessant, hoe ons as mense is in ons fisiese liggaam, jy weet, as ons 'n skeet het en die skielike pyn of hier in die knie of iewerste, dan maak ons gou 'n afspraak met die dokter, ons gaan vir 'n check-up. Jy weet, of alles oor 'n sekere ouderdom is en jy hier iewerste pyn of wat ook al, hoe is jou hart? En dan kyk jy gou dokter toe, en kyk gou of alles reg is. En ons is vinnig om as mense in ons fisiese liggaam, dat we gaan vir 'n check-up, maar wat ons geestelike liggaam is ons so onverantwoordelik. Weet julle, hierdie liggaam is tydelik vir nou vir hierdie lewe, maar ons geesteslewe is vir ewig en ewig in die teenwoordigheid van die Vader. En as ons dan so vinnig hardloop om te gaan vir 'n check-up fisies, het ons nie nodig om ook te gaan vir 'n check-up in ons gees nie. Nou ek wil vir jou sê, wanneer ons mooi gaan lees wat die woord van die Here vir ons sê, dan kry ons 'n opdrag in die woord. 2 Korintiërs 13 vers 5 sê Paulus, hy sê dit so mooi in Engels, hy sê, "Test yourselves and make sure you are solid in the faith. Don't drift along, taking everything for granted. Give yourself regular check-ups." Die opdrag van die Here, hy sê, doen gereeld 'n check-up. Maak seker dat jy wel in 'n plek is waar jy 'n verhouding met die Here kan staan. Nou, vir die van u wat wil, net vir interessantheid, hier agter by bladsy 107, 77, 79, is daar so 'n vraelysie, spiritual health assessment. Gaan doen dit 'n bietjie. En hierdie gee net 'n aanduiding. Dit is nou nie noodwendig absolute feit nie, maar dit gaan vir jou net 'n idee gee om wat in jou geestelike lewe aangaan, om te sien waar jy werklik staan. Gaan doen dit net so 'n bietjie en kyk daarna. En toets dit jouself so 'n bietjie. Kyk 'n bietjie of jy werklik waar nog 'n verhouding met die Here reg staan, of jou geestelike lewe nog 'n plek is waar dit moet wees. Paulus kom, hy sê in 1 Korintiërs 11 vers 28, hy sê dat ons onsself moet ondersoek voordat ons nagmaal gebruik. Ek en jy moet gaan sit en kyk of alles in ons lewe en ons harte nog reg is voordat ons nagmaal gebruik. En as Paulus dit sê, as Paulus dit doen, hy wat so groot godsman is, het ons ook nodig om van tyd tot tyd net so 'n bietjie stil te gaan sit en introspeksie te doen. En te sê, Here, kyk net so 'n bietjie na my. Miskien Dawid se gebed, wat hy in Psalm 139 vers 23 tot 24 gebid het, waar hy sê, deursoek my, o God, ken my hart, toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar enige sondige neiging by my is en lei my op die ewige pad. Broer en suster, ek wil vir jou sê, God is ernstig met ons.
En hy meen erns. En hy wil hê dat ek en jy erns met hom moet neem. Dat ek en jy ernstig met hom sal raak. En homself sal kyk dat ons lewens rein en skoon is. Kom ons stap na die derde punt toe. Die derde punt wat ek volgens wil bespreek. Maak opofferings. Offer af. Maak opofferings. Weet julle, ek dink hierdie punt het my die meeste geraak van alles. En dit het my baie dat stil staan en my eie gees introspeksie doen om te vra, Here, hoe skuldig staan ek nie hier aan? Ek wil net gou ietsie kyk. Ek gou hierso in Lukas 15 vers 12. Lees ons, die jongste seun het by sy vader gekom en gesê, Vader, gee my die deel van my eiendom. Gee my. Maar kyk wat sê hy in vers 19, toe hy weer terugkom na die vader toe. Nadat hy alles verkoos het, nadat hy alles uitgemors het, kom en hy sê, Vader, maak my. Dus dit nie meer gee my nie, toe is dit maak my. En weet julle, dis die essensie van transformasie, dis die essensie om op die plek te wees, waar ons die volheid van God in ons lewens kan ervaar, as ons van selfgesentreerdheid, van Here gee vir my, kan gaan na God gesentreerdheid, van Here maak my. En hoe baie keer kom ons en ons sê, Here gee my, as ons daarna kyk, dit is my bediening, dit is my werk, dit is my voorsang, dit is my Bybelstudie wat ek moet doen, dit is my, en dit gaan oor onsself, oor dit wat ons doen, in plaas daarvan om te sê, Here maak my, bereikbaar in jou. Here maak my volgende instrument, wat ek kan gebruik. Here maak my volgende nederig. Here, sodat die krag en die heerlikheid in die my kan werk. Paulus kom, en hy sê vir ons, dit is 'n proses. Dit is 'n proses. Hy sê in 2 Korintiërs 3 vers 18, sê terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Hy sê ons word van gedaante verander, en daai van gedaante verander, praat hy van, die Griekse woord daarvoor is metamorfo. Metamorfo. In ander woorde, dit is die konsep waar 'n wurmpie homself toespin in 'n kokon, en dan ontwikkel in daai kokon, en dan op die einde van die dag uitbreek uit daai kokon uit, en 'n pragtige skoen afkom. Dit is hierdie proses wat Paulus hiervan praat, dat ons van gedaante verander word. En as ek daai beeld wil gebruik, dat ons van wurmpie na skoenlapper in die gees verander word, sodat die Here se heerlikheid, dat die mooi wat hy vir ons wil hê, ten volle in ons kan manifesteer. Met 'n wurmpie en amper die waarde, met behalwe 'n voelkos en verder is hy daar om blare op te eet en skade te doen aan ons bome, is ek reg? Wurmpie, dis almal wat hy goed is. En dan as hy hierdie nou kry ek die woord op my tong reg. Deur die transformasie gaan, as hy deur daai metamorfose wat ek reg gekry. As hy deur daai metamorfose gaan en hy word uit pap en hy kom uit as hierdie pragtige skoenlapper, dan bring hy iets voor, dan is daar 'n vrug wat plaasvind, dan nie maar iets wat gelê word, en voorkant van plaas, en daar is soveel meer wat kan kom, buiten dit, is dit iets moois, waarna ek en jy kan kyk, en kan geniet wanneer daai skoenlapper vlieg, en die mooi wat er opgesluit is, en dis presies wat God met my en jou wil doen, hy wil ons vat waar ons is, maar hy is so lief vir ons, hy wil ons soos lief, waar ons is nie, en hy wil ons transformeer, hy wil ons deur daai metamorfose vat, sodat ek en jy op die einde, daardie pragtige skoenlapper kan wees, wat hy wil wees, maar ek en jy het nodig, soos daardie wurmpie, wat gaan in homself toespin, wat homself sy reg as wurm opgee, om verander te word, het ek en jy nodig, om ons reg op te gee vir wie ons is, sodat ek en jy verander kan word, wat ons is, soos wat God ons wil hê. Ek en jy het nodig, soos wat hy sê, in Romeine 12 vers 1, dat ons liggame sal stel as 'n lewende, heilige, en aan God welgevalle offer. En ek wil vir sê, broer en suster, wanneer ek hier op daai plek kom, waar ons onsself
vir God neerlê, wat ons onsself voor hom neersit as 'n offer, as 'n heilige offer, om hom te verheerlik, sodat hy deur ons kan werk en sy heerlikheid deur ons is, dan sien ons die reaksie van die Vader, wat die Vader gedoen het. Toe daardie verlore seun by die huis aangekom het, die Vader na hom toe gehardloop, hy kom omhels, die Vader het gehuil, hy was bly, hy was so opgewonde oor sy verlore seun wat teruggekom het. En dis presies wat hoe God met my en jou voel. En in plaas daarvan om hom te veroordeel, sê hy, bring daardie ring. En 'n ring in daardie tyd het beteken, dit was 'n seelring wat jy was jou wapen kon afdruk en dit was basies soos vandag 'n kredietkaart. So sy pa het gesê, man, herstel hierdie seun, hy het vir hom 'n kredietkaart gegee wat nie limits het nie, laat ek hom koop soos hy wil. Hy het hom weer 'n baadjie, sy het baadjie gegee en sy mantel gegee wat 'n teken was dat hy weer deel van die familie is. Hy het hom skoene gegee dat hy weer namens daardie familie kan optree in besigheid transaksies. Sy pa het gekom en hom volkome herstel. En wanneer ek nie kom en homself offer, is dit ons pa, ons God se reaksie. Om ons weer volkome te herstel, sodat ons kan wees waar hy ons wil hê. Wanneer ons kom en sê, Here, gaan nie meer oor ek gee my nie, gaan oor maak my. Kom my en hy maak ons, soos hy wil. Daardie seun het net gesien dat hy 'n slaaf sal wees van sy pa, dat hy 'n diensknegt gaan wees. Maar sy pa het 'n seun gesien. Ek wil volgens vir sy broer en suster, baie goed aan jou kyk. Sien nie 'n diensknegt, sien 'n kind. Sien 'n kind vir wie hy lief is. Sien 'n kind wat hy wil omarm, kind wat hy wil vashou. En dit bring my by 'n vierde en laaste punt wat ek volgende by gestel stel. Die vierde punt is, vier fees saam met hom. Leer om in die teenwoordigheid van God te kom. En net daar te bly. Ek dink ons besef die waarde daarvan om in te kom en te kom aan dit. Om in die teenwoordigheid van die Vader in te kom. Weer die oudste seun het buite gestaan. Dit is baie dink aan ouens wat kerk toe kom en wanneer daar Engels gesing word, staan hulle so dikwyf en ek kyk julle net ekskuus ek mag dit sê. Hulle staan so mond opgeblaas en ek kyk julle so. En hulle sing nie saam. En dan as jy Afrikaans sing, dan sing hulle weer saam. Wie sê wat? Jy spyt niemand anders as jouself. Want jy ontneem jouself die eer, die guns van die teenwoordigheid van die Vader. Leer om in te kom met 'n hart wat oop is om die Vader aanbid ongeag. Daardie oudste seun het gemis. Ons lees daar Psalm 68 vers 4 sê sing tot eer van God, psalm sing tot eer van sy naam, vul die pad op vir hom wat deur die woestynvlaktes ry. Here is sy naam en jubel voor sy aangesig. Daar ek wil volgens julle ietsie oulik sê. Rondom sin. Weet jy wat? Daar's 'n Sweedse universiteit wat 'n navorsing gedoen het oor samesak, soos wat ons hier het voordat ons bedien. En hulle uitkoms van hulle studie was nogal heel verbasend. Die ouens het stom gestaan om te kyk wat die uitkoms van die studie is. Want wat hulle bevind het, is dat wanneer mense saamsit, dan bring dit vryheid. Wanneer mense saamsit, dan verlaag dit bloeddruk. Wanneer mense saamsing, dan verhoog dit endorfine. Wanneer mense saamsing, beïnvloed dit jou bywaarneming is vir die dag. Beïnvloed dit jou selfvertroue. Dit verhoog jou selfvertroue. Interessant. Wanneer mense saamsing, mense wat gereeld op 'n plek is waar hulle saamsing, dis interessant. Leef langer as mense wat nooit saamsing saam met ander. Interessant. En hierdie verlore seun het saam met sy pa gegaan en hom bid. Ek op sy broer en suster. Ek en jy nodig om uit te kom. Ons het nodig om saam met koning van konings fees te vier. Hoekom het ons nodig om saam met fees te vier? Want weet jy wat? Iemand het vir my en vir jou gesterf aan die kruis, sodat ek en jy vandag vry kan wees. Iemand het homself aan die kruis vir ons blootgestel, sodat die laste wat my en jou so vashou elke dag op hom gesit kan word. Iemand het in die graf ingegaan, in die doodryk ingegaan, en hom wat mag gehad het oor die dood duiwel, het hy uitgekleed volgens Hebreërs,
2 vers 14 en 15. En hy het die mag van die dood by hom weggeneem, sodat hy in beheer is van die dood, dat hy die sleutel van die doderyk in sy hand het. Iemand het vir my en vir jou opgevaar, het dood oorwin en opgevaar, en aan die regterhand van die Vader gesit, en hy het daardie gordyn van skeiding van bo na onder toe gesteer, sodat ek en jy saam met die Vader kan onbeweeg en saam met hom kan feestel. Iemand het dit vir my en jou gedoen, en sy naam is Jesus. Hy het vir my en vir jou gedoen, sodat ek en jy vandag vry kan wees, en dat ek en jy daardie voordeel van dit wat hy reeds vir ons bewerk het, kan kry. Hoeveel te meer rede is daar vir my en vir jou om dankbaar te wees? Hoeveel te meer is daar vir my en vir jou rede om vanoggend net nader aan God te kom, want hy het dit wat vir my en vir jou onmoontlik was, het Jesus gedoen, sodat ek en jy in die teenwoordigheid van die Vader kan kom. En God wil jou vanoggend uitnooi. En al is daar dan nie groot sonde in jou lewe of ernstige goed verkeerd nie, maar dat jy net so 'n bietjie introspeksie sal doen in jouself. Dat jy net so 'n bietjie na jouself sal kyk en vir jouself sal vra. Is ek naby aan God of dit reg? Is ek soos daardie ou boet wat daar in die huis van die Vader is, maar nie naby die Vader is nie? Ek gaan net vir jou vandag hierdie 4 punte noem net alweer af te sluit. Jy nodig om ontevrede te raak in die situasie waar jy is. Jy nodig om meer te wil hê. Tweede ding, jy nodig om verantwoordelik te neem vir jou eie lewe. Jy nodig om opofferings te maak vir werkneming. Jy nodig om saam met die Vader fees te vier. En as een van hierdie punte vanoggend, as een van hulle in jou hart het opgekom het en jy gesê, wag, hier is werkneming. Maar ek wil sê, jy op die regte plek. Jy op die regte plek om verander te word. Jy op die regte plek om deur God vernuwe te word. Sodat jy sy volheid, sy heerlikheid kan ervaar. Kom ons sluit die werk. Vader, baie dankie dat ons vanoggend hier in die teenwoordigheid kan kom. Here, dat ons kan weet, soos daardie verlore seun is lief vir ons. Here, staan U met oop arms. Here, soos wat U gehardloop het in daardie vergelykenis, Here, na die verlore seun toe om hom net op arms. Wag U ook vanoggend vir ons, Here, om na U te hardloop. Here, dalk is daar iets vanoggend in ons lewe wat nie lekker is, maar ons voel maar ek het nog genoeg gehad hiervan. Ek soek meer. Ek het genoeg gehad om net tot by hierdie plek in my lewe te kom, in my geestelike lewe te kom. Ek wil meer van die Here vanoggend. Dalk is dit het jy op 'n plek gekom, Here, het ons op 'n plek gekom waar ons voel maar yes, ons kan nie hierdie is nie genoeg nie. Ek moet verantwoordelikheid neem om 'n verandering in my lewe te bewerkstellig. Dalk is ons op 'n plek, Here, waar ons net besef ons het nodig om alles op die altaar neer te sit en vir U te offer sodat U heerlikheid deur ons kan werk. Here, dis nie genoeg om te sê gee my Here, ek wil bid. Here, doen Here, doen wat U wil. Maak U my soos U wil. Here, dalk is ons net op 'n plek waar ons nog nie werklik die waarde ontdek het om net saam met U in aanbidding te kom staan. Ek bid vir ons, Here, dat U vir ons sal help. Dat daardie plek in ons lewe, Here, waar ons vandag is, Here, die beginpunt sal wees van 'n nuwe lewe. Here, dat daardie plek waar ons nou is, beginpunt sal wees van iets groots wat gaan volg. Kom ons dan net besluit. Dat jy vanoggend sê, Here, maar hier is wat in my lewe. Here, dalk is dit daar goed. Ek is in die huis, maar tog is ek ver van U af. Of jy sê dalk is, Here, ek het maar nie gedwaal. Eintlik het ek so betrokke geraak met ander goedjies dat ek eintlik die belangrikheid van alles gemis het. En ek is nie naby U nie. Here, U moet my vergewe want ek het dalk hoogmoed, ek het dalk hierdie fout of daai fout in my lewe. Alles te klein ding. Wil nie vanoggend net. En ek gaan nie vra dat jy hande opsteek nie, ek gaan nie enigiemand vanoggend hier op die spot sit nie, want dit is sak tussen jou en die Here. En as jy daar is, wil jy nie net sê, Here, vergewe my. Wil jy nie kom en sê, Here, help my, sodat hierdie vanoggend die begin van 'n nuwe lewe in sal wees. Dat hierdie vanoggend die begin van my metamorfose sal wees, Here, om van hierdie ou mens na die nuwe mens te kan beweeg. Dankie, Jesus.
Dankie dat U die werk, Here, nou doen. Dat U vergewe, dat U vrymaak, dat U losmaak. Here, dat ons vanoggend hier as vrygekoop, bloedgewaste kinders van U. Here, wat weet, gister is verby, Here, en ons is nie gemaak deur U. Here, dat ons as daardie vrygekoopte kinders hier kan uitstap. Ons eer en ons loof U. Kosbare naam van Jesus. Amen. Prys die Here.